as jy nou miskien 'n rooi kaartjie al by die deur gekry het en hom gelees het, dan sê jy nou sien daar's 'n klomp dinge gesê. Kom ons lees hom dalk net weer. Die definisie, soos ons hom hier geskryf het, is soos die woord sê, is leraars mense wat kan onderrig. Hulle wil ander aanspoor om te ontdek en nie te dink. Leraars is bemiddelaars van wysheid en begrip. Baie keer is dit iemand met 'n filosofiese ingesteldheid wat die boodskap met begrip kan oordra. Omdat hulle self hou van leer, oordink hulle dit waarmee hulle besig is en wat die betekenis daarvan vir die kerk is. Hulle spoor ook ander mense aan om dieper te delf. Roy het ons gekies om dit herinner aan die rooi pen van 'n onderwyser, van iemand wat onderrig gee, van iemand wat 'n nasie en regstel. En daarom het ons leraars met rooi geassosieer hierdie gawe. Iets wat ons dalk nagelaat het om op hierdie kaartjie te skryf, wat eintlik daar behoort te staan, is dat leraars se bron, dit wat hulle bestudeer, dit waarmee hulle besig is, dit wat hulle ander aanspoor om in dieper in te delf, natuurlik die Bybel is. Die woord van God. Dit is wat leraars gebruik. Die woord van God. Sude mene en hois, emates kai pestos, haidos. Paratinon emates kai hosti, apo brefus. Moet ek verstaan iemand wat ek lees? Nou, dankie dat julle my nou daar stop. Ek voel soos in 'n Griekse klas op universiteit. Ek het nogal goed gedoen in my Grieks. Ek moet dit sê. Maar jy mag dalk bid dat God jou insig sal gee om te verstaan wat ek nou net gelees het. Maar dit is onwaarskynlik dat jy dit sal verstaan as jy nie Grieks kan praat. Nou, ek het nou vir julle net so 'n stukkie uit 2 Timoteus 3 uitgelees in die Griekse vertaling. Ek het vir 2 redes gedoen. Die eerste rede is om net vir die gemeente so 'n oombliekie te onthou dat Jesus nie Afrikaans was. Dat die Bybel nie oorspronklik in Afrikaans na ons toe gekom het. En tweedens wil ek iets daarmee sê dat daar betekenis geheg word aan woorde, maar daar ook iets agter die woorde lê. 'n konteks. 'n konteks wat ook betekenis aan 'n sekere saak toevoeg. Jesus leef in ander omstandighede as ons. Die Griekse dosent by wie ek klas gehad het altyd ingekom, dan skryf hy so groot op die bord. Daar's net een teks en dis die konteks. Nou dit het nou altyd groot debatte ontlont en dan het ons baie daaroor gepraat. Maar konteks maak 'n groot verskil aan hoe ons oor 'n saak dink. Ons kyk maar na 'n voorbeeld in Afrikaans, 'n gebruikige voorbeeld, maar ons gebruik hom nou maar vandag. Sê nou maar mense sou sê dat in Afrikaans gaan maak 'n bietjie vuur onder daardie ou. Wat sê ons dan nou eintlik? Ons bedoel dit nie letterlik nie. Ons sê nie gaan maak 'n vuur onder daai ou nie. Dit kan moeilikheid afgee. Hulle het dit al gedoen, maar dit is nie iets wat mense moet doen nie. Ons wil net hê die ou moet bietjie vinniger wees. Dis wat ons eintlik sê, gaan maak vuur onder daardie ou. Sê vir hom hy moet bietjie vinnig maak. In Afrikaans is dit nou maklik om dit nou vir iemand te verduidelik. As jy nou in 'n ander taal dalk vir iemand dit sê, dan as hy sy vuurtjies uitdruk, moet jy nie skrik, want hy gaan 'n vuur maak onder daardie mense. Oom Gert herinner ons gedurig, moenie vir die kinders goed sê wat hulle nie moet doen. So ek
byvoorbeeld wil nie loop en sê, as die hond in die aand blaf en die baba wakker maak, dan sê ek gaan daai hond doodskop een van hierdie dae. En volgende keer as die hond blaf en die hond lê dood daar, moet jy nie wonder hoekom hy daar lê nie. Want 'n mens leer, mens is op pad om weg om te leer, om onderskeid te tref, om dieper te delf, om iets te verstaan. Dis mos wat ons met ons kinders doen. Ons leer om iets te verstaan. Eers later in 'n mens se lewe verstaan jy dat daar iets soos uitdrukkings in Afrikaans is wat sê gaan maak 'n bietjie vuur onder radio. En wat dit beteken. Dit begin maar eenvoudig. Kindertjies kan alles nog nie letterlik verstaan nie. Of hulle verstaan meeste goed letterlik. Sukkel om onderskeid te maak. Die wat ons so bevoorreg was of die geleentheid gehad het om dalk op reis te gaan na 'n ander land toe waar jy nie die mense se taal kan praat nie. As jy nou daar kom, mense hoor altyd die verhale van die mense in Frankryk, dan sê hulle, as jy nou met die mense daar praat, dan kort jy iemand, jy kort 'n vertaler, iemand wat jy kan vertel wat jy sê. Anders is dit moeilik, jy gaan nie verstaan nie. Dis wat die Bybel vir ons is. Die Bybel is 'n vertaling sodat ons kan verstaan wat God vir die kerk wil sê. Dis 'n kompas, maar 'n kompas is nie altyd so 'n maklike ding nie, ons het dit nou ook gesien. Jy kan hom verkeerd kyk, jy kan op 'n tydjie reg kyk, jy kan wonder, jy kan stoei, jy kan nadink. As mens begin teologie studeer, dan is een van die eerste vrae wat hulle of van die dinge wat hulle vir jou leer is wat die woord teologie beteken. Dis mos theos en logos. God en woord. Woorde oor God. Dis wat ons hier het. Die Bybel is woorde oor God. Woorde wat God wil hê ons as die kerk moet weet. Sodat ons lewe daar volgens kan indring. Sodat ons denke daar volgens kan indring. In die gedeelte sien mens in Timoteus. Timoteus leer die woord sodat jy daar's 'n klompie dinge wat hulle daarmee moet doen. Om die waarheid te onderrig, om dwaling te bestry, om verkeerdhede reg te stel. Om die regte lewenswyse te kweek. So kom ons die Bybel het. Kom ek vertel nou nog 'n storie, ons het uit die Bybel en ons kan hom verstaan en dit is 'n groot gawe aan gemeentes. Wat 'n voorreg is dit om in Afrikaans die Bybel te lees. Moet my nou glad nie vandag verkeerd verstaan nie. Ek dink elke gelowige wat in Afrikaans die Bybel kan lees, kan die kernwaarheid van die evangelie saamvat en lees en sien. Dis wat evangeliste doen. Hulle vat die kernwaarheid van die evangelie, dit wat Christus se boodskap is, die verhaal van Jesus Christus wat gekom het, wat aan die kruis gesterf het, wat opgestaan het, wat lewe sodat ons die verlossing kan hê. Dis die kernwaarheid van die teologie, van die evangelie, van die boodskap. Dis wat jy nodig het om 'n kind van die Here te wees en te kan verstaan wat hy vir ons gedoen het. Leraars probeer bietjie meer detail aan die evangelie gee. Aan vra, aan hierdie tipe denke. Toe ek in my 4de jaar is, moet ek 'n referaat in Grieks, ek het 'n bietjie aangegaan met my Grieks, toe moet ek 'n referaat in Grieks skryf, en toe reël my pa dat ek met prof Andri de Tooy kan gaan praat. Miskien het julle van sy boeke en hy beleef, Hebreërs vir vandag en al daai. Ek het nou nie vir prof Andri geken nie, nou sê ek met hom gaan sien ek kom, want hy sal my help om 'n tema te kry vir my Griekse referaat. Nou ek is nou maar baie nederig en ek sê maar net ja vir alles. Sit daar en luister wat hy sê. En hy is nou iemand wat nou sy doktersgraad in Duitsland gekom het, in Duits. Nou sit ek die oggend daar en nou vra hy vir my, kan jy Duits lees? En dog ek maar, hy vra my nou maar net so vir interessantheid, kan ek Duits lees? En ek maak die fout om te sê ja. En toe die volgende sin is, okay, dan moet jy net my boek, wat ek in Duits geskryf het, gaan haal, hy's daar in die ou biblioteek, en dan gaan haal jy hom,
En dan op bladsy so en so is daar 'n woord, hopla, wat ek nog nie klaar oor navorsing gedoen het. Dan vat jy nou die studie wat ek nou reeds gedoen het, en dan gaan jy nou net verder op dit. Dit het my 10 keer gevat om die naam van die boek te kry, want ek kan hom nie eens neerskryf. Ek kan nie Duits praat nie. Nader dan vra ek hom om maar met die naam neer te skryf van die boek. Gaan kry hom, tik hom in Google in, die hele boek, want ek moet hom translate, en ek weet nie hoe nie. Kry 'n vriend van my, ons sit nagte deur om my boek op Google te translate, nou ek weet nie of jy dit al probeer het nie. Maar jy kan net daai stadium net sulke stukkies van die boek, moet jy weer oorgaan. En dit het ons baie lank gevat, ek het een groot ding geleer, moet nooit jok nie. Tweede ding is, Google Translator werk net nie 100%, as jy nie die konteks verstaan. So nou sit jy met 'n moeilikheid, nou die rede hoekom ek dit vertel is, die Bybel word ook oorvertaal, en ons het hom, soos ek sê, het vat niks weg dat gewone gelowiges en mense wat die woord soek, en wat soek na God se woord, dit kan lees en dit kan verstaan. Mens kan dit hier kry. Maar daar is altyd iets nuuts om te leer. Die Bybel leer in elke omstandigheid vir ons iets nuuts oor wie God is en hoe hy wil hê ons moet hier en nou optree. Hierdie woorde oor God is daarom tydloos. Ek het die aanhaling gelees, ek weet nie wie dit geskryf nie, maar die persoon sê, who dares to teach must never cease to learn. Wie dit waag om te onderrig, mag nooit ophou leer. Wie dit waag om te onderrig. In hierdie gedeelte wat ons gelees het in 2 Timoteus, sien ons nou 'n jong Timoteus wat sy leermeester Paulus wat nou vir hom sy laaste opdrag te gee. Paulus wat eintlik vir Timoteus herinner aan tye wat verby is. Van plekke waar hulle was, moeilikhede wat hulle gehad het. En dan sê hy dit sal weer kom. Dit sal weer moeilikheid kry. Jy sal dalk 'n klomp uitdagings nog oor jou pad hê as jy die evangelie verkondig. As jy dit wat jy oortuig is van oordra, is daar 'n klomp mense wat daarteen sal skop. Paulus sê vir hom, in die verlede was dit so. Wat het ons staande gelaat bly? Die skrifwoord. Dit waarmee jy groot geword het. Die Bybel wat jy geleer het en die leermeesters wat jy geken het. Mense wat jy goed geleer het. Timoteus was 'n student. Studente bou altyd voort. Prof Henny Stander het dit op 'n stadium gesê. Hy sê as akademici nie die werke van vroeëre geslagte gehad het nie, dan was ons nou nêrens. Want mens bou altyd op iets wat iemand al gedoen het. En Timoteus kan bou op dit wat hy by Paulus leer. Hoe om staande te bly. Hoe om standvastig in die woord te bly. Hoe om aanhoudend aan te hou, om te leer en om dan te verkondig. Ten spyte daarvan dat jy dalk moeilikheid kan kry. Dat mense gaan sê, dis nie wat ek gehoor het nie, dis nie waarmee ek groot geword het. Hierdie teks wat sê, hou vas aan waarmee jy groot geword het. Hierdie teks probeer nie sê, jy moet oogklappe opsit vir dit wat om jou aan die gang is. En nou heb ek lang gewonder of moet ek hierdie verhaal vertel. Maar kom ek vertel dit nou maar. By 'n vorige gemeente waar ek was daar 'n oom wat baie kwaad was vir wat die kerkraad aangevang het. Nou alhoewel die kerkraad niks verkeerd gedoen het nie, was die oom nog steeds vir ons almal baie kwaad.
En wat dan gewoonlik oorbly is, hulle sê, Dominee, gaan sien vir oom, so en so. En praat 'n bietjie met hom. Hoekom is hy so kwaad? Nou is dit nou ek wat moet gaan. En ek gaan. Nou kom ek by die oom. En ek sê vir hom, oom, ons wil nie hê mense moet kwaad wees nie. Kom ons praat met mekaar. Hoekom voel ons so? Sê vir my, ek het nie so groot geword. Toe sê ek verstaan dit. En soveel ons moontlik oor die woord van die Here wil praat, sê hy het nie so groot geword. Toe sien ek, daar is net een uitweg. Ek moet vir hom sê, ek het ook nie so groot geword. Sê ek, oom, maar ek het nie soos oom groot geword. Nou is ons in die moeilikheid. Want nou moet ons praat daaroor. Wie se pa en ma het hom verkeerd geleer? Nou ek glo vas my pa en ma het my reg geleer, en hy glo vas sy pa en ma het hom reg. Sê ek, oom, ons is nou in groot moeilikheid, want ek ken nie oom se pa en ma nie, en oom ken nie my pa en ma nie, so ons kan nie daaroor met mekaar verder stryd. Kom ons gaan na die enigste ding wat oorbly om hierdie ding op te los. Die Bybel. Die Bybel is die enigste ding. En toe sê hy vir my, nee, hy wil nie meer verder met my praat. En toe gaan ek. Toe sê hy, moenie met my oor die Bybel praat. Gemeente. Dis wat leraars doen. Dis wat Timoteus moet doen. Dis wat Paulus vir hom sê, gaan doen dit, al sê mense, hulle wil dit nie hoor nie. Hou aan daarmee. Maar wees eerlik, wees 'n navolger, wees iemand wat dit bestudeer het. Sodat jy in 'n gesprek en 'n kommunikasie kan wees. Altyd met liefde. Altyd met liefde. Leermeesters en mense is mense wat is toch wat jy onderwysers wil doen. So baie onderwysers in ons gemeente. Hulle wil jou van een plek vat na 'n ander. Om te leer is altyd om in beweging te wees. Is om nooit te bly waar jy was nie. Dis wat leer insinieer, dat jy ergens anders te sal kom waar jy nie was. Om nie te dink soos wat Paulus vir ons sê, laat die Gees toe om julle denke te vernuwe. So as ek nou nie so dink soos my ma en pa my groot gemaak het nie, het hulle my reg groot gemaak. Want hulle my groot gemaak om nog aan te hou, dink en leer. Sentiment is baie keer 'n groot gevaar wanneer dit by leer kom. Gemeente, Paulus vra nie vir Timoteus om met oogklap in hierdie lewe te gaan. Dis nie wat die bly getrou in vers 14 beteken nie. Dis eerder die voortdurende ontginning van die Bybelse geloofswaarhede wat Paulus vir hom hier sê. Hou aan om die Bybel te bestudeer vir elke nuwe omstandighede. Die Bybelenium, vir die wat van julle wat hom het, hy sê dit mooi. Hy sê ontginning vereis kennis van jou eie geloofstradisie, maar belangriker nog, kennis van die Heilige Skrif. Soos wat ons in vers 15 van 2 Timoteus 3 ook gesien het. Deur voortdurend die Bybel te bestudeer, stel dit mense in staat om aktueel relevant te wees. Stel dit ons gemeente in staat om te dink oor dinge wat hier gebeur nou en hoe wil God hê deur Jesus Christus met ons as gemeente daarop reageer en dink en doen. Daarom is die verkondiging van die evangelie, die woord van God, 'n belangrike taak wat aan die gemeente toevertrou word. Om te leer is om jou altyd van een plek na 'n ander te vat. En dit is nie net dominees wat leraars is nie. Elkeen wat dieper delf,
elkeen wat die Bybel bestudeer, wie se denke en meer nog, wie se lewe daardeur verander word. So as mens hierdie teks gaan kyk, sê Paulus vir 2 redes hoekom hy die skrif moet bestudeer. Vir jou denke en om te doen, vir jou lewe. Vir beide, dit beïnvloed wie jy is. Daar is sulke mense in ons gemeente. Daar is 'n klomp mense met rooi hoede. Daar is 'n klomp plekke waar elkeen van ons 'n leraar kan wees. Ouers vir kinders, onderwysers by die skool, wat ook vir kinders van God se woord kan vertel. Kategete, mense wat in Bybelstudiegroepe die ander mense vra om 'n bietjie anders te dalk te dink, om uit te daag, om nie te dink. Daar's klomp mense met rooi hoedens in ons gemeente. Ek het vir my hier geskryf, miskien sal een van die vrae na vandag wees, wat is die verskil tussen 'n leraar en 'n evangelis? Ek dink ek het dit nou geantwoord. 'n Evangelis van die kernwaarheid van die boodskap, Jesus Christus se verhaal. Jesus as die een wat gekom het, wat gekruisig is, gesterf het en opgestaan het sodat ons die verlossing kan. Dis die blye boodskap. En hy verkondig dit. 'n Leraar het ook noodwendig geel in sy hoed. Dis tog waaroor dit gaan. Christus die middelpunt van ons bestaan. Die ontdekking, die soeke na wat hy vir ons wil hê. Wat hy van ons vra, hoe ons lewe moet inrig, hoe ons dinge moet regstel. Soos wat Timoteus ook hier deur Paulus gevra word om te doen. Paulus weet dat dit nie 'n maklike taak is nie. Net soos die ander gawes, is dit ook nie maklik om 'n leraar te wees. En daarom sê Paulus in 4 vers 5 wat ons vandag gelees het, eintlik, moenie moedeloos word. Bly 'n verkondiger van hierdie goeie boodskap. Gemeente, ons elkeen moet bly bid om 'n leerbare gees te hê. Is een van die groot dinge. Of jy nou 'n leraar is of iemand wat leer. Leraars kan nie leer as hulle nie ook 'n leerbare gees het. En iemand kan nie by iemand leer as hy nie ook 'n leerbare gees het. So ons moet bid. Here, gee ons 'n leerbare gees. Nou, ek het dit nou gesien hoe werk dit. Hoeveel tyd is ek nou? Ek's amper klaar. In die week toe weet ek vir die eerste keer hoe my pa gevoel het. My pa vra altyd vir my om sy banksake en sy selfoon en al daai goed, al die elektroniese goed, help ek nie. En nou hierdie week toe sit ek op die bed in Melanie se kamer en sy wil vir my 'n video wys en ek met my groot hande druk toe per ongeluk is Melanie se foon en ek druk toe en daar is die video weg. Nou sit ek daar en ek dink, waar gaan ons nou daai video kry? En ek soek homself maar kry hom. Ek weet nie waar hy is nie en ek weet ook nie hoe werk Melanie se foon nie, ek het 'n Samsung en sy het 'n ander foon. En Melanie sit hier langs my en op 'n stadium dink ek, kom ons vra vir haar of sy weet. En ek dink toe by myself, maar dis 'n bietjie absurd om dit te vra. Sê ek nie, maar kom ons kyk wat gebeur en ek gee vir haar die foon en ek sê, soek jy daai video vir my, ek weet nie waar hy is. Druk sy daar, hier is die video. Sy wys my daar. Joe, sien ek. Mense is nooit te jong of te oud om te leer nie. Jy weet ek hoe my pa gevoel het. Jy voel ek nou so. Maar ek moes myself vrystel om te sê, maar ek kan iets by haar leer. Kom ons kyk of sy my dit kan leer. En nou weet ek hoe werk daai voel. My 2-jarige dogtertjie het my geleer. Paulus sê, Petrus
as jy nou na Petrus se verhaal gaan kyk, dan sien jy, mense is nooit te oud of te jonk om te leer. Petrus sê ons is op hierdie geloofspad. Dan lees bietjie oor Petrus se verhaal. Eerens dan sê Petrus, dit nadat hy hoe lank saam met die Here geloop het, hoe lank 'n disipel was. Waarlik, ek begryp nou dat God nie onderskeid maak tussen mense. Toe leer hy nog iets nuuts. Gaan leer by Paulus, by Petrus. Hoe werk 'n leerbare gees? Ek dink dis een van die groot dinge wat ons nodig het. Dan kan ons ook tot nuwe insigte kom wat sê waarlik, ek begryp nou.